If you can call your flesh Satan, do it. Your flesh was the body that was conquered. They saw, "I'm naked." You are also saying, "I'm naked." Wat was oor die oë dat jy nie gesien het dat jy naak is nie? En wat het gemaak laat jy die waarheid sien soos die waarheid staan? Verstaan jy? Ek is naak. As jy die duiwel die vlees dap en jou desires en daai goeters as demons, jy mag miskien die vlees op sy plek sit. Because if die vyand appeal aan die flesh, die duiwel appeal aan die flesh. Ooh, jy het mos nou baie lus vir KFC, man, gaan koop die KFC. Ooh, jy het nou baie lus om 'n bottomless mimosas te gaan chill op die beach. Die vyand appeal aan die flesh. En daar's niks verkeerd nie, especially as jy dit kan afford nie, maar lewe is about moderation and about discipline, self-control, patience. Werk aan die droom vir 10 jaar. Oh, sonder om hoop te verloor, maar ek het al baie keer hoop verloor.